Hallo, ik is niet weg naar die paas naar Vicky. Ik is meer zoals verkleermannetje in een smartie box. Met lockdown biedt allemaal die lekkerste cursussen aan. Als het niet tegen speciale tarieven is, nie, is het sommer lekker gratis op Zoom. En nou probeer ik mijn schulder. En ik doe Granny B technieken. En ik wil leer teken om my te help met skilder en al sulke lekker dinge. En ek het vroeger fotografie gedoen, maar die goggetjie is nog steeds daar. En nou het Pieter Haarhof, by wie ek nou al 3 kursusse gedoen het, en wie ek ons aanbeveel het, ook nou op sy webblad of Facebookblad, het hy ook een ding wat hy soggens 10 uur een Zoom-klas gaan aanbied, kan jy foto's neem en dan kan jy terugkom. So, daar is sulke klomp lekker goed daar buite, laat ek weet, Gerald het gesê, ek is master artist april maand, ek moet april een item doen en ek moet my maand, en ek moet juni een item doen. Lockdown is in Namibia en in Zuid-Afrika geëxtend. Namibia begin nou eers hoor ek, laat ons nie by ons bier vrou kan gaan koffie drink, het sikker goed nie, kon nog pas na ek lekker Loederits toe gereid, dan mag ons die see toe gegaan het nie, kon ek uitkom en wegkom, en nou is ons gelokt, ek mag nie nou Loederits toe rijd nie, al is baar daar, maar ja, ek wil gauw gauw toch vir julle wys, hier is my skoonsister se kassie, dis my verfproject 1, hom wil ek met die peacock transfers doen, van redesign, en hulle is so scratches, jy krap hulle af, dan, daarachter is dan nou my kassie, wat jy al baie keer gesien het, my filing cabinet, wat sy wieliekies nog moet aankry, en dan daar is, een laaiekas, wat in my spaarkamer staan huidiglik. Maar ek het om vandag uitgeskryf uit die spaarkamer om my beplanning, my voorbereiding begin doen en ek besef toe eers weer, maar oor dat hy nie op wieliekies is nie, want ek het met die struit gesit of ek om dalk op voete gaan sit om 'n bietjie hoor te kry en van die grond af te kry, het ek net vandag weer besef hoeveel stof is onder hom. Ek sal net nou een foto met julle deel van oor dat hy vol goed is en dan skuif jy hom hier weg, he. Hoe dit dan nou lyk as jy die dag om leeg maak om te verf en hoe lyk dit dan onder hom oor dat jy hom hier wegskryf, he. Maar ek wil nou gauw gauw vir julle vinnig, ek wil nou praat, Anika, Piet nou, sy het nou in die week of laas week het sy klas aangebied van 'n mooi wasgoed, my kind het sy geverf het, sy stans besig weer op Granny B's Facebookblad met juwelekassie wat sy doen. Ek het vir Star National Art Studio van Louise Kool daar in die Eidelberg ten die N2 geontdek. Sy bied die 21 dae klas aan van om jou as kunstenaar te kry. Ek het vandag 'n vryhand mandala geteken sonder voorbeeld en ek het hom geverf, ek het hom nou nie ingekleer he. En ek het sommer gedot aard met hom en Lelani van Kaya's Art Studio, by wie ek geleer skilder het, bied elke woensdagochtend om 10 uur bied sy ook klas aan. En ek weet, Gerald adverteer ek klomp klas, so daar gaan so baie tans daar buiten aan, dat ek rarig nie weet of ek nou, maar ek gaan intussen, want die kassie kan julle nou sien, het sy, dis nie rarig al, het hy bal en klauw voetjies, is nie een rarige bal en klauw of rarige hout nie, dis sommer fresh wood en sy goed het nou al afgespring, so ek het hom al gewas, maar ek dink ek gaan nou nog ook een bietjie skuur en om hierdie goed net gelyker te kry en dan bietjie woodvullers meer om hom, dan sal ek weer skuur. Maar intussen wil ek julle gauw vertel wat wil ek doen. Op hierdie kassie gaan ek dan nou redesign se transfers, dit is scratches, maar ek wil die peacock op hom doen, hulle is in sulke mooie houers, wat van redesign sy transfers lekker maak, jammer dat ek nou so met die camera
Hy is op so'n bladsy en hy is half of hy stiekie is en jy, as jy die backing afhaal, dan bly jou wit, bly wit. Kan jy daar sien. So, jy krap hom net so af, jy kan hom lekker knip alles en jou design skuif. So, hy het so'n lekker stokkie waarmee jy hom afkrap. Dit sal ek julle wys met die peacocks op hierdie kassie. Redesign het ook dan wat hulle noem knop transfers, wat jy ook kan op jou kasknoppe lekker afkrap. So, ek het teenoor jou gewone waterslide transfers. Ons printers print nie wit hier. Daar kom nou al printers uit wat kan wit print. Maar jou gewone laser print printer waarmee jy gewoonlik die goed doen, jy kan blanks ook koop. En dan kan jy op hulle enige prentjie wat jy van Pinterest of iets kry, kan jy dan op hulle laat print met 'n laser printer. Maar gewoonlik as jy hierdie ding sit jy in water en dan krul hy so om, so ek sal dit vir julle wys. En dan is jou wit backing af, is dan is die ding deurskynend. So soos met jou, waar is hierdie haasies nou? Jou haasie, as jou agtergrond nie wit gaan wees nie, gaan jou haasie nie wit wees nie. Gaan jou haasie dalk pink of pers of enigiets wees, want hy print nie wit. Jou blommetjies gaan rooi wees, jou papier gaan sy geelerige kleur hê, maar jou haasie gaan nie wit wees nie. So die wat jy as wit sien raak deurskynend en dit neem dan jou agtergrond in, so dit beïnvloed tamelik jou, waar met jou redesign is dit nie dieselfde geval nie. Ek wil daai agterste laaie kassie gaan ek 'n meerman redesign scratchy transfer doen. Ek gaan daar lekker blending doen. Ek wil op hierdie sideboard van my skoonsister ook blending doen, maar dit gaan twee verskillende blendings. Daarin gaan ook blending wees, net dat julle kan sien daar is soveel maniere om te blend en niks gaan dieselfde wees nie. Maar aangesien ek so baie navraag gekry het, veral oor dat ek nou 19 Maart weer 'n klas met die woodgrain tool en Granny B se scramble glaze aangebied het, het ek besluit ek gaan daai klasie daar agter gaan ek dan sy top en ek dink 'n stukkie van sy kant hier aan die kant gaan ek dan die woodgrain tool doen en ek gaan julle mooi wys. Ek sal sorg dat my kamera op my stand staan daarso. En dan die woodgrain tool vir julle baie mooi doen saam met die blendie. Ek gaan ook embossing paste saam met stencils doen. Dit is jou ry stencil. Vir als daai kassie gaan baie stencil werk en embossing paste met die ry stencil. Ek gaan met Papa's G's Gilders paste werk. Baie lekker ding wat jy sommer met jou vinger of met jou kwassie kan aansit. Hy droog nogal vinnig uit in die houertjie, maar die lekkerste is, jy gooi sommer net bietjie terpentyn by. Dit koop jy by enige hardeware winkel, maar ek het nou Genuine Artist terpentyn wat ek van gebruik met my skilderwerk. So, dit is eintlik lekker as my so, om per se baie goed doen, dan het jy iets van alles by jou. So, en dan, ja, as Gilders paste eers droog geraak het, dan sit hy, jy hoef hom nie te seal of ietsie. Gerald hulle beveel ook aan, dat jy om bokant jou armor of goed, soos jy klaar geseal het, sit jy hom eers op. Oor dat die olie dalk kan 'n invloed hê op jou sealer, of kan dalk maak dat hy smeer of iets as jy die sealer opsit. So, jy maak jou projekkant klaar, seal hom klaar, sit dan jou Gilders paste op. En dan as hy droog geraak het, kry jy hom nie af, tensy jy weer terpentyn opsit om hom af te haal. Ek gaan ook met die nuwe liquid metal kleure werk. Dit is, hulle is mooi funky kleure, vir als ons met die see themas werk. So, hier kom nog interessante projekte, maar ek dink ek gaan net eers bietjie terughang tot hierdie lockdown verby is en al hierdie lekker klasse wat allemaal ons aandag so trek verby is en dat ons het klaar gedoen het. En intussen gaan ek al my voorbereidings en my skuurwerk en my waswerk doen.
En ek gaan dalk my onderlaag klaar verf. Julle sien nou hoe die kassies nou lyk. En dan gaan ons van daar af gaan stap vir stap. So julle moet intussen eers alles geniet. Dit is 'n frustrasie by die huis te sit sonder voorrade goeders, maar wat ek van Star National se klasse like is, sy sê nogal jy gebruik wat jy by die huis het, so die meeste mense sien 'n kleur in. Ek is nie lief vir inkleuring, maar dankie tog, ek het genoeg Granny Bee voorraad. So ek verf my sommer op gewone papier ook. Julle moet 'n geseënde tyd hê en ek sal hierdie ding van my, hierdie mandala wat ek self geteken het, sal ek met julle deel. Sommer net so vir 'n bietjie inspirasie of lus kry, dalk begin julle ook teken. En dan gaan ek hopelik 4 Mei het ek my onderlaag klaar geverf en is al my seel my netjies maak en afskuurwerk klaar en dan begin praat ons verder en dan wys ek vir julle al die lekker dinge van embossing paste, wood grain tool, al die blendings en ja. Geniet so lank Anika se, sy werk ook baie met waterslide transfers en al die lekker dinge, so gaan kyk eers al die ander goeders wat daar was. Geniet jy